Die koning van alle konings, sy hart word gebreek deur ondankbare mense. Het jy al 'n koning sien huil? Nou ja, die meeste van ons het seker nog nooit 'n regte koning gesien nie, behalwe dalk in 'n fliek of jy het van een gelees in 'n goeie boek. Hoe dit ook al sy, Jesus Christus, die koning van alle konings, is ons koning. Wat beteken dit dat hy koning is? Dit is een van sy eretitels. In 1 Timoteus 1 vers 17 skryf Paulus aan hom wat vir ewig koning is, die onverganklike, onsienlike enigste God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. In die Griekse teks staan aan die koning van die eeue, die onsterflike, onsienlike enigste God, kom toe eer en heerlikheid vir ewig en ewig. En dan in hoofstuk 6 vers 16 skryf Paulus so: Die goeie en enigste heerser, die koning van die konings en die Here van die heersers. So word daar ook spesifiek na Jesus Christus, die oorwinnaar, verwys in Openbaring 17 vers 14 en 19 vers 16. Hy is die leeu van Juda, die helder morgenster, Immanuel, die Alfa en die Omega. Hy is die weg, die waarheid en die lewe, die wonderbare raadsman, magtige God, vredevors. Jesus is ons hoëpriester. Hy is die Messias, die verlosser, die ware wynstok en die lam van God. Ons koning, ons God is liefde. Hy haal nooit ou koeie uit slote nie. Nee, hy val jou in die rede terwyl jy probeer bely, probeer verduidelik. Hy het immers anders lief as mense. Sy liefde is onvoorwaardelik. Ons koning se liefde diskrimineer nie. Hy sluit graag mense in en nie uit nie. Ons koning het nie gekom om soos ander konings gedien te word nie. Nee, hy dien. Hy vat 'n skottel en was sy studente se voete. Ja, ons koning dien. Hy het sy koninklikheid en sy troon vir 'n tyd lank prysgegee om die gestalte van 'n slaaf aan te neem. Ons koning vra nie dat mense vir hom moet sterf nie. Hy sterf vir mense. Maar ons koning, hoe dapper en hoe rein, hoe heilig en vol majesteit hy ook al is, sy hart was ook al gebreek, menige keer, soos ook hierdie keer hier in Lukas 17. In vers 17 tot 18 kan jy dit in sy stem hoor. Was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man wat nie eers 'n Jood is nie? Nie nog een ander van hulle wat pas genees is, wat die moeite gedoen het om te draai en vir God dankie te sê nie. Kom ons bid saam. Here, help my om altyd daardie een te wees wat omgedraai het en by u voete bly om dankie te sê. Dankie, dankie, dankie. Ek wil u nooit los nie. Dankie dat u deur u Gees ons lei om te draai en in dankbaarheid ewig by u te bly. Amen.